Niks anders kan die honger van die wedergebore en veral die seuns van God versadig nie. Slegs die brood uit die hemel, die woord wat vlees geword het, se inspraak na jou innerlike bewustheid van jou ontwaking, van jou geestelike realiteit, wie jy is van nog voor die grondlegging van die aarde, is die ware voedsel en voeding vir jou soekende siel, vir ons ware identiteit in Vader God, van waar ons oorsprong en begin is. Broeder Paulus skryf dat ons begin met ons ontwaking in die vernederde liggaam van die vlees, maar die bewuswording van ons werklike siel se identiteit na die innerlike eindig in verheerliking van die nuwe liggaam soos Jesus se verheerliking by die Vader. Verheerlik beteken om iets of iemand te loof, in glorie verhef. Verbeel jou, ons kan deur Jesus se verlossingswerk en opstanding uit die doderyk dieselfde uitspraak oor ons vanaf ons hemelse Vader God ontvang. Wanneer Gees God, Vader Liefde, as geeswese oor jou, sy skepsel in sy beeld en gelykenis uit homself spreek en jou loof vir jou geloofsgehoorsaamheid beoefen teenoor wie hy is in jou, dan sal hy wat Jesus uit die dood opgewek het, ook jou sterflike liggaam lewend maak met sy geeswoord, wanneer Vader jou in Christus loof en in glorie verhef, want jy is soos hy is in die wêreld. Ons moet in daardie realiteit begin leef van hemel in aarde. Halleluja.